Hallo. Dis weer tyd vir Gekskiedenis. In hierdie program 'n politieke bosdebat met Dingaan Sabo, goeiedag. En Piet Retief. Goeienaand, Naggie. Nee, Retief, ons het eintlik gevra dat alle gewere buite die opnamegebied gelos moet word. Ek is een keer uitgevang met daai triek, meisietjie. Jy gaan nie weer na my toe kom met hierdie ding nie. Hoekom hy as 'n gaai? Hoekom mag hy spesies? Word hy voorgetrek, hè? Is jy 'n voortrekker? As ek nie my geweer by my mag hê nie, dan vat ek die perd, want ek is vinnig op my perdjie. En dan as ek hier uit, dan kan jy alleen praat met oom Dik Dan. Rustig, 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 kalm nou. Meneer, u kan maar u gun by u dan hou. Thanks. Gaan julle mekaar darm die hand skud? Ook dit, ek vat nie die hand nie. Ons het nog kan man, hy is kwaad. Ja, wel, moenie hier flabber. As jy nog een keer hier by my flabber, dan flabber ek vir jou in die fucking dam in. Nkosi, u het Shaka Zulu opgevolg as koning van die Zulus Yes, ja. Deur hom te vermoor. Ja, yes, ja. Ja. En toe in 1837 daag die voortrekkers op by u paleis of kraal met die naam van Mkhonto, the big event, die Staatstheater. En wat het daar gebeur met die ontmoeting? I asked him to go and fetch the cattle from Sikonyana to bring the cattle to me. Hy sê vir my, phone Vodacom. Ons het daai beeste gaan haal, man. Dit is wat ons gedoen het, Dik Daan. Ons het daai goed gaan haal. En toe sê ek, nou kom teken 'n traktaat laat ons die land kan kry. Wat is 'n traktaat? Vra hy. Onskuldig. Ek sê ek weet self nie, maar dit is in die nasionale woordeboek van Bosman van der Merwe en Hiemstra. Kom ons soek dit op. Maar dit was tog 'n bietjie mean. Kyk, ek wou net gehad het ons moet hierdie donders 'n traktaat teken, ek die land kan kry. Maar toe kan hy nou nie teken nie. Ek sê dan gaan teken. Ja, ek kan nie teken nie. Ek sê nou trek 'n streepie, man, maak 'n kruisie, maak of jy vir jouself houd. Nkosi, hoekom wou u nie die traktaat eers teken nie? I was uncertain. Ek was onseker geweest. Tata ma chance, tata ma millions. Ja, tata. En toe skielik toe moes ons nou kom vir 'n show. Ek sê kom ek kan ons die land kry, kan 'n traktaat teken. Nee, nou moet ons kom kyk na die world premiere van Impi Tombi. Ek is nie into show business nie. My vrou so nou en dan gaan kyk 'n stuk op die verhoog, maar ek is nie into daai kak nie. Ek luister country musiek en dan is ek happy. Maar toe het julle tog gegaan. Ja, om die traktaat te onderteken. Moenie vir my aankyk met daai Brahman oor van jou nie. Luister wat ek vir jou sê. Maar ek wou 'n traktaat onderteken, ek wou land gehad dat ek 'n huis kan bou, dat ek kan relax. Jy het toe natuurlik die traktaat toe geteken. Ek kon, ek het hom nie geteken nie. I did not sign it. Ek het gesien jy het die ding geteken met my eie oë. En nou sê jy vir my hier die Ungankani, ungankani, ungankani. Habe. Ek is jammer om te sê, Nkosi, maar eksklusief vanaand op Gekskiedenis. Ons die traktaat get en as jy mooi sal kyk hierso, u het u kruisie getrek. Hey, oh, kak. Toe is julle skielik afval, meneer Retief. Ja, skielik aangeval. Ons sit daar. Kyk, die show was boring. Laat ons dit nou maar eerlik sê. Daar's soveel drumbeats 'n dag wat jy kan luister. Rakataka, taka, doef, doef, rakataka. Ek sê vir my manne later, jy weet, smile nou maar net en maak of julle dit geniet, dan kan dan kan die traktaat. En skielik, uit out of nowhere, toe Chaka Khan hier op en hy begin gil soos 'n waansinnige stadsvark wat deur 'n geëlektrified heining gehol het. En u het gegil. Bulalani abatakati, Magdodi tovenaars. Ja, ngathi bulala bathakathi, bulala bathakathi. Tu manje yikho lokho ngathi abafana beyodlala isoccer lapha kwa Korea. Ngasho kanjalo. Jy's nou vol stories, man. Jy het die land vir ons gegee en toe hijack jy dit weer. Ons het daar gesit vir 3 dae van die kakste biere ooit sit en suip en toe kry ons ons land en wat jy terug. Thank you very much. Toe het ons pap gebliksem koppie. Thank you, Duncan. Thank you for nothing. Wie ek wat vir my nou. Meneer, Suka dan. kalm, kalm, kalm. Habe. U het natuurlik gehoor van die slag van Bloedrivier wat 'n paar maande daarna plaasgevind het, waarin 3000 Zulu-krygers vermoor is. Ja, ek het dit gesien op Discovery. En dat Dingaan self in 48 in Swaziland vermoor is. Dit was 2 jaar te laat. Abe, hoe racist, jy's 'n racist, jy. Jy's 'n verraaier, man. Abe, Kalm, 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 kalm. Kom ons moet mekaar nou die hand gee, onthou. Geweld is nie die antwoord nie. Die pen is magtiger as die swaard. Ja, maar niggie, die traktaat was nie magtiger as die spies nie en dit is my hele punt. Ek dink dat daar baie verwarring was by al partye en dit het gelei tot wantroue en onnodige bloedvergieting. Kom ons skud die hand. Ja, nou, maar, daar sê. Daar sê, kom. Simonje, we are one. As ons nie klaar is, dan gaan ek vir jou opfok. Oh, bliksem, man, jy hoor op, hulle shit as jy, jy's maar donder. Tot volgende week.